Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Daar is dae in 'n mens se lewe wanneer dit voel asof die geveg sonder waarskuwing by jou voordeur kom aanklop. Jy word wakker en voordat jy jou oë uitvee, is daar druk, vrese en gedagtes van bekommernis wat wag om jou te groet. God het geweet jy sou dae soos hierdie hê en daarom het hy jou die volle wapenrusting gegee. Nie denkbeeldige wapenrusting nie. Nie dekoratiewe wapenrusting nie. Ware geestelike beskerming. En reg in die middel van daardie lys, in Efesiërs 6, is daar 'n opdrag in vers 16. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee julle al die vurige pile van die bose sal kan uitblus. Hierdie een vers sê iets baie belangriks. Jy kan elke ander stuk van die wapenrusting in plek hê. Maar as jy jou geloof laat vaar, werk niks soos wat dit moet nie. Geloof is die vertroue dat God presies sal doen wat hy gesê het hy sou doen. Geloof is wat die beloftes wat jy in die woord van lees, omsit in wonderwerke. Daar is baie stemme in 'n mens se lewe. Dokters gee verslae, mense gee hulle menings, omstandighede roep sekere dinge uit. Maar geloof gee jou altyd 'n ander verslag. Geloof sê vir jou dat God nie beperk word deur statistieke, grafieke of 'n uitkoms nie. Geloof sê vir jou dat berge eintlik kan skuif. Geloof sê vir jou dat jy nie verlaat is of misgekyk word, want God is met jou en hy is aan die werk in jou lewe. Die woord sê dat jy God nie sonder geloof kan behaag nie. Dit beteken nie dat hy moeilik is om te behaag nie. Dit beteken net dat hy reageer op jou vertroue in hom. Jesus het gesê, al wat jy nodig het, is geloof soos 'n mosterdsaadjie. Die geheim lê dus nie in die grootte van jou geloof nie, maar in die grootte van jou God, in wie jy daardie mosterdsaad geloof sit. Net soos wat elke oorlogstryd in die geskiedenis 'n skild vereis het vir beskerming, vereis elke geestelike stryd wat jy in die gesig staar, geloof wat hoog opgelig moet word. Wanneer die vurige pile van vrees en twyfel na jou kant toe kom, lig jou geloof hoog op en staan vas. God sien jou, hoor jou en hy veg vir jou. Here, vandag kies ek om die skild van geloof op te lig. Versterk my om U te vertrou en herinner my daaraan dat U met my is in elke stryd. In Jesus naam bid ek dit. Amen.